Goeiedag geliefdes. Baie welkom bij hierdie erediens. Van waar af jy ook al inskakel. Wat 'n voorreg om so saam by hierdie fontein van liefde en teenwoordigheid van God te kan drink vandag. Mag jy in hierdie erediens werklik waar beleef hoe liefde 'n fontein van lewe is, want die persoon wat die kuns van die liefde leer, is die een wat die kuns van die lewe leer. God is liefde. En daarom ook lees ons uit 'n baie interessante tekst vandag uit Hooglied 5 vers 1. Vriende, drink en word dronk van die liefde. Ja, die president Cyril Ramaphosa het wel sy stokkie gesteek voor 'n klompie van ons se alkoholverbruik, maar die liefde gee vir ons soveel meer, soveel vervulling. Mag jy dit vandag in hierdie erediens beleef. Die wotum kom uit Efesiërs 3 vanaf vers 16. En daarna sing Marina 'n pragtige lied, ons is almal hier te saam. Sing gerus in jou hart saam. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, die liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Ek groet jou in die naam van die Here. Mag daar vir jou genade, vrede en liefde in oorvloed wees, deurdat jy God die Vader leer ken en Jesus Christus, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees wat daar by jou teenwoordig is. Amen. Die lied wat ons nou na gaan luister is 'n besondere lied wat in 2017 in ons kerkgebou uitgevoer is. Rolf Renken, ons orlis, se professor uit Duitsland, was die oggend hier. En hy het onder andere klompie liedere begelei en dan hierdie lied was my hoogtepunt. Thank you.
Wat een bijzondere lied, bijzonders uitgevoerd in die gemeente hartelijk saam gesing. Ons is bij ons kindermoment en die ouders moet maar so'n plek net die video stop nadat ek een vraag of een opdracht gegeet, voordat jy dit telkens dan aangaan asseblief. Ons gaan so'n bykie op ons sintuie focus. So, dalk moet die kinders eerst proberen kijken hoeveel sintuie kan jylle uit jylle kop uit opnoem van ons bekende sintuie. Halt net eerst die videokie hier, kijk hoeveel kan jylle opnoem. Natuurlijk, ons het 5 sintuie wat ons van bekend is. Dat is natuurlijk, die wetenskaplike sê, klompie ander ook, maar die belangrijkste 5 is om te luister, om te hoor, en dan natuurlijk om te zien, en te ruik, te proe, en te voel. Die 5 sintuie. En dan kan jylle so'n bietjie een speelietjie speel om die sintuie nou te oefen. Een van die speelietjies wat jylle gerust kan doen, is dat mama op je rug een nommer of een letter teken, skryf so op je rug, en, soos jy nou kan sien, as het een S was, dan weet jy, dit is een S. Of andersom ook, jy kan op mama's rug een letter of een nommer skryf, net een op een slag, want het raak ingewikkeld, nee. Dan kyk jylle of jylle goed kan voel. Dan die ander ding wat ek jylle gaan nooi, kyk bietjie of jylle iewers in die vertrek, terwyl jy jou oë toehou, dat mama teen iets klop, soos bijvoorbeeld hierdie ding. En dan raai jy teen wat het mama geklop. Hoe sal dit nou interessante speelietjie wees, nee? En andersom, dan moet papa of mama hulle oë toemaak, jy klop teen iets en kyk ons of hulle kan uitvind wat dit is. Dan speel jy die speelietjie van ek sien met my klein oogjes iets wat begin met 'n p. Wat sien ek? 'N plant. Ek sien daar agter my plant wat daar staan, nee. So, wat van julle speel dan nou, Rikkie? Ek sien met my kleine oogies. En dan miskien vir oulaas, wat van nog 'n reuk speelietjie? Mama kan so 3 dinge in die yskas gaan kry, of papa dalk, of as jy by oupa is, gaan haal dit, en dan moet jy oë toemaak, en dan gaan hulle telkens die verskillende dinge voor jou neus hou, en kyk jy of jy kan weet wat dit is deur net te ruik. Jy weet, as jy jou sintuie werkelijk waar kan instel en het goed oefen, dan maak het een baie groot verskil in mense lewe. Vooral as dit in verhoudinge is, met mense met mekaar, as jy mooi kyk en luister en voel en regtig waar teenwoordig is by papa of mama of by boetie of sissie of opa of oma, waar jy ook al met wie jy kontak het. Want as ons sintuie instel, is dit 'n kanaal om teenwoordig te word by mekaar. Dus wanneer ons nie kyk nie en nie luister nie en nie mekaar aanvoel nie, dan mis ons eintlik so baie van ons verhoudinge. Ons gaan vandag in die preek juist 'n bietjie kyk na hoe interessant het Hooglied sintuie gebruik om hierdie pragtige liefdesspel en hoe om 'n verhouding te bou, onder andere deur sintuie. Maar voordat ons 'n teksgedeelte gaan lees, gaan ek vir ons met 'n gebed voor, en na die gebed gaan Marina en die begeleidingsgroep weer vir ons soos 'n wildsbok uitvoer. En as jy die woorde ken, sing sommer saam. O Heere, U is die Alfa en Omega, die eerste letter van die alfabet en die laaste teken van die alfabet, die begin en die einde, die onuitputlike bron van alle goeie dinge. Ons eer U vir al U gawes van liefde wat U vir ons in oorvloed gee. En daarom vra ons dat U vandag vir ons sal help, dat ons die gawes wat ons uit U woord kan kry, dat ons oop sal wees daarvoor en dit kan ontvang. En dat ons ook sal kan gaan doen wat dit vra. Graveer U woord vandag nie net in ons verstand nie, maar ook in ons harte en in ons doen en late van elke dag. Verander ons wese deur U Heilige Gees om al meer en meer U beeld van liefde gelyk te kan word. Here, ons wil vandag vra dat U ons lewe sal oopmaak, dat ons ook ons verhoudinge as deel van ons aanbidding sal sien, van die manier waarop ons aan U lof en eer wil gee. Want daarom, Here, aan U al die eer en al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.
Ons skriflesing kom vandag uit een baie interessante boek. Die boek Hooglied. Wat eindelijk zijn naam gekry het, meer van Lutherse kant af, want Luther het in Duits die woord Hooglied gebruik, das Hooglied, as die naam van hierdie boek. Maar in die Hebreeuws is dit Lied van Liedere. Die mooiste lied van alle liedere. En ek gaan so paar gedeeltes uit hierdie mooiste lied van alle liedere lees. En dit is een duet, die hele lied is soos een duet van een man en vrou wat sing, twee verliefdes wat verlief is op mekaar en liedere vir mekaar sing. Het is eindelijk een bundel vol liefdesliedere. En hulle sing nogal rou eerlijk. Onder andere sal hulle oor die lichaam en oor naaktheid en oor seksualiteit prachtig en rou en baie mooi liries sing. Die interpretatie van hierdie boek het hierdie eeuwe deur verskillende fases gegaan. Onder andere was daar natuurlijk mense wat gesê het, maar jy kan nie hierdie letterlik so lees nie, want sjoe, dis daarom rou, naaktheid en seksualiteit en daar is woorde en uitdrukkings en gebeure wat mense oor laat rek. En dan het hulle dit sommer vergeestelik. En dan sê, maar dit gaan eintlik hier oor die verhouding van Christus met sy kerk. En dan is die hy wat praat is Christus en die sy is dan nou die kerk. En dan sal daar verskillende toepassings wees. En dan moet hulle natuurlik 'n klompie bokspringe maak om van die goed toe te pas. Een daarvan byvoorbeeld is, as sy sê dat sy so bruin gebrand is, dan sê hulle nie, maar dit verwys na die sonde en haar. Een ander toepassing is bijvoorbeeld die verwijzing naar die twee borste. En in die allegorische toepassing verwijst dit naar die Oud Testament en die Nieuwe Testament. Ek beloof, dis hoe dit toegepas is. Maar ons gaan kyk soos wat die outeurs dit oorspronkelijk bedoel het. En ek denk die Heere breek vir ons daardoor iets niets deur. Maar ek wil vooral vraag dat terwijl ek die tekst lees, dat jy luister na al die sintuie wat gebruik word en hoe dit absoluut in oorvloed gebruik word in hierdie gedeelte. Ek gaan lees uit Hooglied 4 vanaf vers 1 tot by vers 16, so plek een vers of wat oorslaan, en dan ook Hooglied 5 vers 1 en een klein stukje van die Message vertaling. Maar luister net eers na hierdie prachtige stuk kunstwerk. Hy is die eerste aan die woord. Jy is mooi, my liefling, jy is mooi. Jou oë is duive agter jou sluier. Jou hare is soos 'n trop bokke wat in die Gileadberge afkom. Jou tande is so wit soos 'n ry pasgeskeerde skape wat nou net skoon gewas is. Elkeen met 'n tweeling, nie een sonder 'n lam nie. Jou lippe is so skarlakenrooi lint. Jou mond bekoor my. Die versiersels op jou voorkop is soos granaatpitte agter jou sluier, en die aan jou nek is soos 'n Davidstoring, wat uit rye klip gebou is, aan hom hang 1000 skilde, al die skilde van die helde. Jou twee borste is soos takboklammers, soos die tweeling van 'n ribbok, wat tussen die lelies wei. Wanneer die aandwind begin waai, en die skaduwees lank word, wil ek na my Mirreberg, my wierook hemel, die wil toe gaan. Alles aan jou is mooi, my liefling. Aan jou is niks verkeerd nie. Kom ons lees dan vanaf vers 11 af. Jou lippe proe soos heuning stroop, my bruid. Jou tong soos heuning en dikmelk. En jou klere ruik soos die Libanon. My beminde bruid is 'n tuin wat toegemaak is. 'N tuin met 'n muur om. 'N fontein wat afgekamp is. Jou lichaam is 'n lushof, granaatbome met keurige vrugte, henna-struike met nardes en safraan, kalmoes en kaneel, saam met elke soort lekkerry kruie, mirre en alwyn, saam met al die beste lekkerry kruie. Daar is 'n fontein in my tuin, en ek 'n fontein met borrelende water, strome van die Libanon af. Word wakker, noordewind, kom, suidewind, waai deur my tuin, versprei sy geur. Die man wat ek lief het, kom na sy tuin toe. Hy gaan die keurige vrugte daarvan eet. Ek het na my tuin toe gekom, my beminde bruid, en ek pluk my mirre, en ek eet my lekkerry kruie, en ek eet my lekker vars heuning, en ek drink my wyn en my melk. Eet, vriende, drink en word dronk van die liefde.
Tot zover van die Afrikaanse vertaling. Nou die Message vertaling, ek wens ek kon alles lees, maar ek gaan nou maar net so paar gedeeltekies lees, daarvan af vers 9 af en dan bykie later weer. You've captured my heart, my friend. You looked at me and I fell in love. One look my way and I was hopelessly in love. How beautiful your love, dear, dear friend. Far more pleasing than fine, rare wine. Your fragrance, more exotic than selected spices. The kisses of your lips are honey, my love. Every syllable you speak, a delicacy to savor. Your clothes smell like the wild odors, the ozone scent of high mountains. Dear lover and friend, you're a secret garden, a private and pure fountain. Body and soul, you are paradise. A whole orchard of succulent fruits went into my garden. Dear friend, best lover, breathe the sweet fragrance. I ate the fruit and the honey. I drank the nectar and the wine. Celebrate with me, friends. Raise your glasses to life, to love. Celebrate with me, friends. Raise your glasses to life, to love. Tot zover ons skriflesing. Michelangelo het in sy lewe gewerk aan 44 verskillende beeldhouwerke, waarvan 14 voltooi is. Ja, net 14. En natuurlijk, hulle is baie bekend. So is die bekende David standbeeld, wat hulle sê, eintlik moet hierdie standbeeld nog net een bietjie asem kry, dan sal hy leef. Maar die ander standbeelde van hom, wat nie voltooi is nie, die ander 30, staan oorals in verskillende plekke, in museums, en by verskeie kathedrale, en partij som in buitenkant, want daar een groot marmerblok is, wat net gedeelte van klaar is, wat hy een elmboog, of een arm, of een stukje van een gezicht, of een groter gedeelte klaar uitgekap het. Maar wat het interessant maak, is eindelijk om te denk, wat er potentiaal het hy in hierdie graniet marmerblok gesien. Want ergens het hy in een klip hierdie fenomenale potentiaal gesien. En ek denk, dit is wat met verhoudinge is. Dat verhoudinge is eindelijk soos een groot marmerblok, wat fenomenale potentiaal het, waarvan soms net gedeeltekies uitgekap is. Maar is nodig om een baie duidelijkheid te kry oor hoe lyk ons prentjie van hierdie verhouding. Of het nou is ouer kind, of met paarkie, met mekaar, of met opa of oma, of collega's, of wie ook al, dat die verhoudingse verwachtinge en prentjie mooi uitgesorteerd moet wees. Anders buitel die een aan hierdie kant, en hy kap hierdie deel so uit, en hierdie ene werk aan die kant, en hier kom een vreemde dilapidated beeld op die ouwe uit, omdat die persone nie met mekaar hierdie ideale deel beeld, wat hulle in die potentiaal gesien het, met mekaar deel nie. As mens bijvoorbeeld na hierdie prachtige kunstwerkie kyk, wat sommer uit hout gemaakt is, besonder mooi van twee mense wat in liefde mekaar omhels, en het lyk eindelijk asof hulle in een stadige dans met mekaar omgaan, prachtig. Is het vooral in die huwelik en verhoudinge nodig om een prentjie te kry van hoe lyk een verhouding wat een gezonde en een verhouding is wat tot voordeel van albei mense is. En ek denk nogal, Hooglied help ons. Ja, Hooglied help ons in hierdie gedeelte. Om vir ons ergens een prentjie te kan gee van hoe lyk een verhouding wat op die ou end meer lyk, soos een verhouding wat inspirasie gee en wat goed is en gezond is vir mense. Ek denk daar is twee dele wat vooral klem kry as mens reg deur hierdie boek lees. Die een deel wat besonder baie klem reg deur kry is die teenwoordigheid en die fokus en die aandag op die ander persoon. Wanneer hy praat, dan raak hy liries oor haar en hy gebruik al sy sintuie om iets oor haar te sê. En as sy weer aan die woord is, dan gebruik sy al haar sintuie om teenwoordig te wees by hom. En die hele boek is vol van hierdie teenwoordigheid by mekaar. Die tweede wat ons sien, wat soos 'n goue draad ook deur hierdie boek gaan, is die konsep van liefde. Dis teenwoordigheid, maar is teenwoordigheid op 'n spesifieke manier.
Dis amper soos 'n voël wat twee vlerke het, wat nie met een vlerk alleen kan vlieg nie. Jy moet al twee vlerke hê om mee te kan vlieg. En wanneer ek teenwoordig is, en ek is liefdevol, dan kan ek hoë hoogtes bereik. Maar kom ons dink net 'n bietjie oor hierdie hele konsep van teenwoordigheid. Want is het nie toch so nie, dat die grootste geskenk wat jy vir enige mens kan gee, is jou volle aandag, jou volbewuste teenwoordigheid. En kan jy ook onthou van een situasie of iemand wat jy mee gesprek gehad het, en kan ervaar hoe iemand jou so met sy aandag en sy focus eer. So as hy sy aandag gee, en jy kan sien, dat hierdie persoon is besig om na jou te luister, en na jou te kyk, en bewus te wees van jou teenwoordigheid, dan is daar verdieping en versterking wat in hierdie verhouding plaasvind. Die teenoorgestelde net so erg nie, as jy dan maar met iemand in gesprek is, en jy kan sien, hierdie persoonse aandag en focus is glad nie by jou nie, dis daar aan ek om waar te sê, soms kyk hulle jou nie eens in die oë nie, hulle oë is besig om oral rond te stap. En die gevaar daarvan is, met enige persoon in die huwelik of ander mense, is dat dit kan een manier van leef word. En dit kan een tendens word, en die verhouding kan eintlik so een verhouding word van afwesigheid by mekaar. John Kabat-Zinn skryf op 'n stadium, hy sê, "Each moment missed is a moment unlived. And each moment missed makes it more likely that you will miss the next moment." Jy sien, dis die probleem. Dit word naderhand 'n gewoonte om nie aandag te gee nie. Ek het so 2 weke gelede het ek na ons trouvideo gekyk. Ons is so 30 jaar gelede is ons getroud. En toe ek na die trouvideo kyk, toe tref iets my nogal. 'N Klompie dinge was asof ek die eerste keer gesien het. Ek het na detail op haar rok gekyk wat ek nie gewoonlik gesien het nie. En 'n klompie mense en dinge raak gesien. Ek het besef, ek was so afwesig by my eie huwelik. My kop was so vol van ander dinge en of alles reg is en gedoen is en of het, ja, of die dinge verloop soos beplan het, dat ons eindelijk dat ek die hele pracht van die gebeurtenis by my laat verbygaan het. En dit is die gevaar van verhoudinge. Eindelijk wil hierdie tekstgedeelte vir ons uitnooi, en hy gebruik ook so'n paar keer die beeld, dat ons verhoudinge moet leef soos wat mens 'n glasie wyn, rooi wyn geniet, soos iemand wat 'n konnoisseur is. En as jy 'n konnoisseur van liefde en verhoudings word, dan gebruik jy al jou sintuie. Jy sal byvoorbeeld, as jy nou regtig waar 'n goeie wyn wil proe, gaan jy hom eers in die lig hou en kyk hoe sy kleure lyk. Wow, hierdie is 'n donker, diep, pragtige Diemersfontein Pinotage. Pragtige ene. En dan neus mens hom mos. En eindelijk moet jy hom so 'n bietjie draai, sodat al die geure hier kan uitkom in, hier is fenomenale bessies en pruime. Ja, dit is druiwe, maar dit is net fenomenale geure wat hier uitkom. En dan, as mens het proe, dan moet jy natuurlijk so maak, een bietjie lug deur hierdie wyn laat gaan, sodat jy dit nog beter kan proe, dan vul dit met sy hele mond, oeh, die smaak nou, in my mond, is net fenomenaal van hierdie wyn. En so met al ons sintuie, dink as jy met elke kontak met 'n ander persoon, soveel aandag kan gee. Kom ons kyk sommer nou, hoe dit in hierdie hooglied na vore kom, hoe hy die verskillende sintuie gebruik, sodat hy daardeur wys hoe hierdie twee mense in die verhouding aan mekaar verbind word, en hoe die verhouding groei deur die sintuie. Eerste voorbeeld is hoe hulle vertel, hoe hulle in mekaar die skoonheid sien. Byvoorbeeld, hy sal sê, jy is mooi, alles aan jou is mooi, my liefling, niks aan jou is verkeerd nie, jy het skarlakenrooi lippe, en dan praat hy van die voorkop en die versiersels, haar nek en haar borste, alles is vir hom mooi. En as sy weer van hom praat, hoor net 'n bietjie, jou hande is soos stawe goud, met edelgesteentes ingelê. Jou lyf is soos 'n blok ivoor, met safiere ingelê. Sy bobene is soos marmerpilare, wat op goue voetstukke rus, en die voorkoms die van die Libanon, 'n indrukwekkend soos die seders van die Libanon. Kan jy sien, hulle sien mekaar. Hulle is teenwoordig en hulle sien die detail in mekaar en hulle vier dit in mekaar.
Marcel Proust het op een stadium gesê, "The true journey of life is not seeing new landscapes, but having fresh eyes." So in hierdie COVID-tyd is die ideaal nie in die eerste plek om na ander plek toe ver weg te gaan nie, maar om die mense met wie jy contact het, werkelijk waar te sien. Dit is so mooi in die film Avatar, is daar een baie mooi manier waarop die mense mekaar groet in die ander wereld, en hulle gebruik dit hier te sê, "I see you." As jy jou groet, sê nie, "Goeie dag" of "Goeie morgen," jy sê, "I see you, ek sien jou." Sien ons mekaar, kyk ons rarig na mekaar. Wanneer ons werkelijk na mekaar kyk en mekaar sien, gaan verhoudinge blom. Maar die gedeelte vertel ook van hoe luister gebruik word. Bijvoorbeeld, daar word vertel dat hy luister na haar sang, die liedjies wat sy neurie, en sy vertel weer van sy stem, wat verskriklik 'n sterk stem is, en sy geniet sy stem, en sy mis sy stem. En Helen Keller skryf een baie interessante ding, "Blindness separates us from things, but deafness separates us from people." Jy sê, dit is die ding, as ons nie meer luister nie, regtig aandag gee, en ek bedoel nie net na die woorde luister nie, ook na die hart, na die gesindheid, om werkelijk waar te hoor wat ander mense vir ons sê, en nie net my eie gedagtes en my eie behoeftes voorop te stel, en my eie dinge te wil sê nie, maar werkelijk te hoor wat die persoon vir my wil sê. As ek regtig so focus op my kind, op my oupa of oma, op mekaar, op my vriende, selfs op 'n telefoon, dis dan wanneer ons werkelijk in hierdie verhouding belê. Luister aandagtig, anders hou jou tong jou doof. Beteken, jy moet maar ook net partykeer ophou praat. Nie te veel sê nie, sodat jy beter kan luister. Kom ons fokus veral in hierdie week op die onderlinge luister en teenwoordigheid deur ons ore by mekaar. Dan het hierdie gedeelte, en ek hoop julle dit gehoor, verskeie kere verwys hy hoe hy smaak, verskillende smake gebruik, om hierdie verhouding uit te beeld. En in die huweliksverhouding, en in hierdie besondere minnares verhouding, is dit baie, baie, baie speciaal. Jou lichaam is soos 'n lushof, granaatbome met keurige vrugte van granaat en wyn en heuning. En dan sy vel is vir haar ook so besonders. Sy lippe is soos lelies, hulle drup van mirre. Sy mond smaak soet, alles aan hom is begeerlik. So lyk die man wat ek lief het, my lewensmaat. Natuurlik is daar nou nie smaak betrokke by alle type verhoudinge nie. Maar wat interessant is, ek het vandag op 'n interessante statistiek afgekom, waar hulle sê dat 'n paartjie wat met mekaar trou, sê nie net ja vir huwelik nie, maar hulle sê ja vir ten minste 20.000 etes, wat die gemiddeld is, wat 'n paartjie saam eet. Ek dink net aan hoeveel kere ons saam eet, en hoeveel ons soms afwesig is in ons etes. As elke ete van die gesin, of by mense, of al is dit oor Zoom, wat ons saam eet, as dit met volle teenwoordigheid kan wees, dan kan dit werkelijk waar hierdie 'n diep ervaring maak vir die verhouding. En dan, die volgende sintuig wat gereeld aangespreek word in die hele boek, is die sintuig van reuk en geure. Da's kruie, byvoorbeeld, mirre, my lekkerry kruie, my mirreberg, my wierookhewel, henna struike met nardes en saffraan, kalmoes en kaneel, elke soort lekkerry kruie, mirre en alwyn. So gaan hy aan. Van een na die ander hoofstuk vertel hy van hoe elkeen eintlik 'n unieke geur of reuk het. En dit is eintlik interessant, nee, die van die ouer mense wat jy sal dalk onthou, ek tel myself in een van hulle, Jan de Wet het so 'n fantastiese lied gehad, "My nooi is in 'n narkie, my ouma is in kaneel, daar's iemand in anijs, daar's 'n vrou in elke geur," en dis absoluut so, elke mens het 'n unieke geur, nee. En as ons selfs ons reuksintuig instel, dat ons die reuklandskap, die geurlandskap kan gewaardeer en geniet as ons by mekaar is, of het nou die kos is, of die koffie wat ons saam geniet, of die persoon wat by my is.
Interessant, Helen Keller het juist nogal hierdie fenomenaal ontwikkelde reeksintuig gehad. Onthou, sy was blind en sy was doof. En daarom was haar reeksintuig verschrikkelijk scherp. Zij kon bijvoorbeeld voor iemand zeggen wat er vertrek jy was, of als je buiten was, want samen met jou kom daar sekere geure in. Die laatste wat van die sintuie wat in Hooglied baie mooi naar voren kom, en ek hoop julle dit ook gehoor, is die aanraking of gevoel. Och, en het wordt zo mooi uiteengezet, hoe die liefdespel en die aanraking tussen man en vrouw in hierdie gedeelte die verhouding bou, hoe seksualiteit een gave is, waar die naaktheid van mekaarse lichamen iets is om te vier, niet iets is om voor skaam te wees nie. Het is verschrikkelijk mooi hoe dit bij die naam genoemd wordt, hoe die seksdaad bijvoorbeeld ook genoemd wordt, en dat het dan een teken is, dat het Godse goede gave is. Maar ons het ook elke dag op andere manieren wat ons verhoudingen kan bouwen door ons contact met elkaar, door ons zachte aanraking. Ik weet nou met die COVID-tijd wordt ons beperkt daarmee, maar met die mensen nabij ons kan ons daarom een stijve drukje geven of net vasthou. Het is interessant dat Ashley Montague skryf in een boek, onder andere oor dat in die Oxford English Dictionary is die langste inschrijving van alles is die gedeelte oor die woord touch. Baie interessant, lekker maar op een verscheidenheid soorte maniere is waarop mense mekaar kan aanraak. Dus daar is ook een manier om die verhouding te bouwen en teenwoordig te wees bij mekaar. En daarom kan mens nie anders as om te denken dat eindelijk kan dat nie anders wees as een lyrische verhouding met mensen als ek teenwoordig is bij mijn man, mijn vrouw, mijn kind, mijn pa, mijn ma, mijn opa, oma, vreemdeling en ja, bij mijn vrienden. Als ons werkelijk waar teenwoordig is, dat ons zien en hoor en voel en proe en aanraking op verantwoordelijke manier gebruikt, dan zal je zien hoe een nieuwe dag aanbreekt. Only that day dawns to which we are awake. Net die verhouding gaan wat gaan levendig word als jij wakker is daarvoor. Net als jij opdaag voor jouw verhouding. Als jij afwezig is in die verhouding, dan gaan dit bij jou niet een effect kan heen nie. In juli maand hierdie jaar het daar een baie interessante navorsingsstuk verskyn, waar daar een navorsing gedoen is bij 11.000 paarkies, van allemaal van hulle meer as een jaar lang, om te kijken wat er facette van die saamwees maak die grootste verskil om kwaliteit verhoudinge te bou. En die resultate was baie verrassend. Die eerste interessante resultaat was dat die keuze van die persoon, wie dit ook al is, niet die grootste en die belangrijkste was nie, maar eerder hoe twee mensen met mekaar in hierdie verhouding communiceren en hoe hulle by mekaar saam is en wat hulle nogal vooral vooropgestel het, is die volgende. Hulle sê daar is twee dinge. Pay attention to the dynamics in the relationship. Pay attention. Die tweede ene, pay attention to the current feelings you have in the relationship. Maar het is interessant dat die hele concept van aandacht gee. Aandacht gee oor wat gebeur in die verhouding tussen mij en die andere persoon. Aandacht gee ook wat in my eie binnenkant gebeur. En dat het kritisch is, dus hierdie concept van teenwoordigheid. Een van die goed wat hulle oorskryf is die belang van perceived commitment en van appreciation, om vir mekaar te, ook mondeling te sê, in woorde te sê, hoeveel hulle mekaar waardeer. So as ons, ek denk die een vlerk van hierdie verhouding wat ons moet oefen, is om met ons sintuie by mekaar teenwoordig te wees, zodat verhoudingen kan floreer. Die tweede vlerk wat ons in hierdie tekstgedeelte sien, is die vlerk van die liefde. Ek lees om een paar teksten wat hy daarna specifiek verwijst. Die een sal julle onthou, Hooglied 5 vers 1, eet vriende, drink en word dronk van die liefde. Hooglied 5 vers 8, vrouwe van Jerusalem, ek smeek julle, as julle die man wat ek lief het raakloop, sê vir hom, die liefde verteer my. En dan Hooglied 8 vers 2, dan het ek jou saamgevat en aan my ma se huis toe gebring, en jy het daar die kunst van die liefde geleer. Hooglied 8 vers 6 tot 7, hou my teen jou, soos die seelring aan jou bors, soos die seelring aan jou arm. Die liefde is sterker as die dood, die hartstog
machtiger als die doderijk. Dit brand soos vlam en soos vuur. Strome water kan die liefde niet uitblus nie. Riviere kan het niet afkoel nie. Al wil iemand voor die liefde al die rijkdommen in zijn huis betaal, hij zal daaroor uitgelag word. Die kracht van die liefde is deurslaggewend, is eeuwig. Die liefde is dit wat op die ouend die verskil maak. So het gaan nie op die ouend net oor teenwoordigheid nie, maar een manier waarop ek teenwoordig is. Om die waarheid te sê, die liefde is ook die inspiratie en die motivering zodat ik bij jou teenwoordig is. So as ek kyk na jou of ek luister na jou, is dit nie met de gesindheid van veroordeling om te soek wat jy verkeerd doen nie. Die manier van luister is om werkelijk waar jou hart te hoor en te sien wat gebeur, zodat ik daardoor my liefde vir jou kan wys. Hierdie liefde is een wederzijdse liefde. En we sien het ook baie mooi in die tekst. Hier is een wederkerigheid tussen hom en haar die hele tijd. En die een net zo belangrijk soos die ander. Die man wordt niet hier als belangrijker geteken als die vrouw. Of die vrouw is die een wat altijd maar net een sekere rol het nie. Dat is interessant. Soms neemt zij die initiatief. Soms neemt die man die initiatief. Hier is een wederkerigheid. Hier is de liefde en een tinteling wat juist respect geeft voor mekaar. Hierdie wederkerigheid is prachtig. Eindelijk juist om het te zien hoe zij bijvoorbeeld sê, maar die man wat ek lief het is myne en ek is syne. Dis absolute saamwerk, is saam resoneer van hart. Liefde is eindelijk ook mos juist dit, om die binnenkant met mekaar te laat resoneer. Liefde is om aan te voel wanneer ek die pijn in jou hart of in jou leven sien, of die vreugde in jou leven sien. Hulle sê mos juist, gedeelde vreugde is dubbele vreugde. Een gedeelde hartseer is halve hartseer. Want dit is wat die liefde doen. Als ik die dag een zwaar, moeilijke dag het en ik kan bij jou komen en bij jou net zeggen, dit is zo moeilijk en zwaar en jij omhelst mij en jouw liefde hou mij vast, dan is die zwaar krijg die helft daarvan. En als ik een fantastische dag gehad het met ongelooflijke hoogtepunten, kan ik dit deel. En dan is dit 3, 4, 5, 10 keer meer beter en lekkerder omdat ons dit deel. Dis waar die woord compassion juist vandaan kom, saam lei, saam hart voel, mede leie. Liefde is om hierdie diep verbintenis aan mekaar in hart, maar ook in die leven met mekaar uit te leef. En dit is wat ook so mooi is, die tekstgedeelte verwys na hierdie vaste verbintenis, hierdie seelring aan jou bors, wat op een manier iets sê, dat daar een verbintenis is tussen twee mensen. En hierdie verbintenis is een vaste verbintenis waarin ons veilig kan voel. Een muur, praat hy ook in die tekstgedeelte van, daar is een muur om hierdie tuin, en dit is waar jy veilig is. Binnen hierdie tuin van veiligheid kan jy weet, is ek daar. Nou sal jy vra, maar waar is God in hierdie hele story? En dis die interessante, daar is nergens in Hooglied een verwijzing naar die woord God nie. Nie een keer nie. Maar is steeds in die Bijbel opgeneem, omdat verhoudingen is geestelijk. Verhoudingen is spiritueel. Die doel en die feit dat die Hooglied in die Bijbel gesit is, is om te sê, maar deur ons verhoudingen aanbid ons God. Die manier waarop ik teenwoordig is, is teenwoordigheid van God bij jou en jij bij mij. Mijn liefde voor jou is Godse liefde voor jou. En jouw liefde voor mij is waarin ik Godse liefde beleef. So eindelijk, alhoewel Godse naam niet gebruikt wordt in hierdie gedeelte nie, is dit oorals een verwijzing naar God wat door ons teenwoordigheid en door ons liefde teenwoordig is. Dus toch wie Jezus was? Voor Jezus was teenwoordig en Jezus was liefde. En Jezus is op zo'n manier steeds bij ons teenwoordig. Ons verhoudingen is eindelijk maar klein wonderwerkies. Elke dag, elke interactie het die potentieel van een diep verrijkende wonderwerkie. Ek lees vir ons sommer die woorden van Thich Nhat Hanh wat iets daarvan baie mooi verwoord. People usually consider walking on water or on thin air a miracle. But I think the real miracle is not to walk either on water or on thin air, but to walk on earth. Every day we are engaged in a miracle.
which we don't even recognize. A blue sky, white clouds, green leaves, the black, curious eyes of a child, your own two eyes. All is a miracle. Alles is eindelijk een wonderwerk. Geen wonder dat die woord huwelijk eindelijk maar was, als mensen naar sy oorsprong gaan kijken. Johan Kombrink het baie mooi uitgesit en uitgesê, die woord hu is afkomstig van die woord uitgelaten dans. En dis wat die woord eindelijk beteken. Huwelijk is hier die vreugdevolle dans bij mekaar, saam wees. Eet, vriende, drink en word dronk van die liefde. Raise your glasses to life, to love. Amen. Kom ons bid saam. Teenwoordige God, maak ons asseblief ten volle teenwoordig om werkelijk bewust te kan wees en aandacht te kan skenk aan die wondermoment wat ons elke dag beleef als ons met mekaar te doen kry. Gee asseblief vir ons een fijn wakker bewustzijn om mekaar se harte en gedagtes en se lichaamstaal te kan aanhoor. En Heere, maak ons oop vir die rijkdom van elke oomblik van interactie, zodat ons u genade en u liefde kan gee en kan ontvang, zodat het ons levens kan transformeer. Ons bid vir volle teenwoordigheid bij mekaar, in mekaarse vreugde en hartseer. En leer ons om luisterrijk te leef, om rijk te leef, om op mekaar te kan focus, Heere, en in die vervuldige boodskappe wat ons elke dag kry, van mekaar werkelijk te kan hoor. Heer, ek bid ook dat u vir ons sal seën met de teenwoordigheid bij mekaar. Een liefde wat omhels, een liefde wat sigbaar is, wat een ruimte bied, een liefde wat anders sal laat floreer rondom my. En daarom bid ek dat u vir ons sal help, Heer, soos wat u bij ons teenwoordig is in liefde, om ons potentiaal te laat ontsluit, dat ons teenwoordigheid dit ook verander sal wees, dat ons agente van leven sal wees, om licht te brengen waar daar donkerte is, om smaak te brengen waar daar een tekort is aan smaak op die aarde en bij mensen, om weerhoek te wees wat die aangename geur van die evangelie bring. Teenwoordige Heere, maak ons asseblief ten volle liefdevol teenwoordig. Amen. Net so paar aankondigings. Ek wil julle uitnooi om asseblief die Oral Buddies se musiek te gaan hoor. Rolf en Marcus van Stella Straat gemeente besoek verskillende gemeentes reg oor Gauteng en dan speel hulle op die orrels en hulle het die interessantste verhale wat hulle vertel oor die achtergrond. So moenie die Oral Buddies se prachtige uitvoerings mis nie. Dit word elke week uitgestuur in die kontak. En daar is ook op ons webblad, sal jy sien aan die rechterkant is daar ons gemeente se Facebookblad waarin al die muziek geplaas word oor al die jare, so gaan gerus na die gemeente se muziekblad ook. En dan denk ons aan een klompie mense wat hier moeilike tyd gaan, ons denk aan Joanne Burning wat ernstig siek is, en ons denk en bid ook aan Kuyt Snyman se familie, Kuyt is oorlede in die week, en ons bid vir hulle ook in hierdie tyd. Dan net so van die os op die jas, hierdie is nou wel die digitale weergawe, maar sondag gaan daar ook, sondagochtend, een levendige uitsending wees van hierdie diens, saam met doop, en daar gaan ook onder andere prachtige sang wees, deur India en Rolf gaan daar wees, so dit gaan bykie ander muziek en liturgie wees, maar basis diezelfde preek, dit is sondagochtend 9 uur, die skakels is op die webblad en op die e-pos wat uitgegaan het by nglinwood.co.za. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is langs jou
om jou in sy liefdevolle arms toe te vou. Die Heere is achter jou om die aanvallen van die bose af te slaan. Die Heere is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Heere is rondom jou om jou te beskerm. Die Heere is bokant jou om jou te seën. En die Heere is binnen in jou om jou te inspireer. So seën die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, jou van nou af tot in ewigheid. Amen. Ekskuus, ek lyk so vandag, maar ek is besig om te werk. En om te werk by die huis het ek natuurlik gereedskap nodig. Kom ons kyk gaan na 'n paar gereedskap wat ek het hier. Hier het ek 'n hoeksnyer. Hier is 'n saag. Hier is 'n skuurmasjien, as julle mooi kan sien daar. Daar is my boor. En hierso is byvoorbeeld 'n veeldoelige gebruiksinstrument wat 'n paar dinge kan doen. Nou wonder julle seker hoekom wys ek vir julle my instrumente en my gereedskap. My bril bietjie afval. Ons moet gereedskap gebruik om 'n taak te begin en te voltooi. Ek is seker julle stem saam met my. En dit is dieselfde as die storie waaroor ons vandag wil praat oor die profeet Jesaja. Maats, nou dat ek vir julle die gereedskap gewys het, wonder julle seker maar waaroor gaan dit. Jesaja was in die tempel eendag en God het na hom toe gekom saam met engele en hy het geskrik en gesê maar hy gaan gestraf word. Toe het een van die engele gegaan en na die altaar toe gegaan en 'n kool afgehaal en teen sy mond gedruk. En God het vir hom gesê: "Nou is al jou sondes vergewe en nou is jy vry. Sal jy vir my asseblief 'n profeet wees?" En Jesaja het met sy nuwe mond
sy nuwe instrument gesê, dis reg God, ek sal gaan doen wat u van my vra. En God het vir hom gesê, gaan sê vir die volk, my nasie, dat ek hulle gaan vernietig en sal ander vernietig, omdat hulle sondig is. Maar daar sal op die ou einde, soos 'n stomp van 'n boom oorbly, en uit daardie stomp sal daar weer blaartjies en lote kom. Maats, die laaste stukkie van vandagse les, wil ek net vir julle vra om bietjie te gaan neerskryf, wat kan julle met julle monde doen om God se koninkryk te help? Wat kan jy doen om mense te waarsku? Wat sal jou mond sê as jy mense waarsku? Maar, ek wil vir julle die laaste, baie belangrike dingetjie vandag wys. Nommer 1 is, ek kan nie my gereedskap gebruik as ek nie my handleidings deurgaan en verstaan hoe dit werk nie. Dit is dieselfde met die Bybel. Die Bybel is die eienaars handleiding van die mens. En hieruit kan ons verstaan, wat moet ons sê met ons monde om God se koninkryk te bou? Die laaste wat ek vir julle wil wys, is hierdie elektriese koord. Geen van hierdie gereedskap sal werk, as ek nie so 'n koord het nie. En dit is dieselfde met jou verhouding met God. Jy moet elektrisiteit van God afkry, sodat jy jou mond kan gebruik, om sy doel op aarde vir jou te kan uitleef en te bewerkstellig. Julle moet 'n lekker week hê.